Hallo maatjies. Welkom terug by Bef se Bybelstories. Vandag luister ons na Josef wat na Egipte toe gaan. Josef het God vertrou en hy het sy familie liefgehad. Eendag het sy pa Jakob vir hom gevra om sy broers te gaan soek, daar waar hulle ver weg die skape opgepas het. Josef het sy kleurvolle jas aangetrek en die reis begin. Hy het deur velde en heuwels gestap en God elke tree vertrou. Toe hy by sy broers aankom, het hulle hom van ver af sien aankom. Die broers het onder mekaar gepraat. Hulle het jaloers en kwaad gevoel, maar in plaas daarvan om Josef seer te maak, het hulle 'n ander besluit geneem. Hulle het besluit om hom te verkoop. Josef was verward en bang, maar God was steeds by hom. Kort daarna het reisigers verbygekom wat op pad was na 'n ver land genaamd Egipte. Die broers het besluit om Josef aan hulle te verkoop. Josef is weggevoer, ver van sy huis, ver van sy pa, na 'n plek wat hy nog nooit geken het nie. Al het Josef nie verstaan hoekom dit gebeur het nie, het God 'n plan gehad. God het oor Josef gewaak elke tree van die pad. God het hom gelei, selfs toe die pad alleen gevoel het. Josef het onthou hoe God met hom deur drome gepraat het. Hy het geweet God sal hom nooit verlaat nie. En al was Josef ver van die huis af, was God nader as ooit. Want soms, wanneer God se plan begin, voel dit verwarrend, maar God is altyd by sy kinders. Amen. Dankie dat julle saam gekyk het. Onthou like en subscribe. Sien julle weer.